Dis 'n splinter nuwe week. Kom ons kyk gou na die belangrikste nuusgebeure vandag saam met my Sarina. In die bulletin, die slagoffers van die 8 beskermingslede voer in die hof aan dat hulle geglo het hulle word gekaap. En president Cyril Ramaphosa sê instandhouding van infrastruktuur is belangrik. Die 8 lede van adjunkpresident Paul Mashatile se beskermingseenheid het vanmiddag in die Randburg Landdroshof verskyn. Dit kom nadat hulle na bewering 3 mense op die N1 in Johannesburg aangerand het. Die slagoffers voer aan dat hulle aanvanklik geglo het dat hulle gekaap word omdat vuurwapens op hulle gerig is. Hulle blou Volkswagen Polo is deur 2 lede se voertuie ingeperk. Die hof het gehoor dat die skade aan die slagoffers se Volkswagen Polo deur die 8 lede sowat R95.000 beloop. Daar is ook gehoor dat die 7de beskuldigde in die saak nie uit die motor geklim het nie. Die staat meen egter dat al was hy nie direk by die voorval betrokke nie, was dit sy verantwoordelikheid om die saak aan te meld. Die burgerregtegroep Action Society se woordvoerder Ian Cameron sê 'n saak van poging tot moord behoort by die 8 se klagstaat gevoeg te word. Hy sê Action Society is bekommerd dat die belastingbetaler die 8 lede se regskoste betaal, aangesien hulle in die openbare sektor werk. President Cyril Ramaphosa sê openbare infrastruktuur in die land word in die meeste gevalle nie behoorlik onderhou en opgegradeer nie. Lydens die president se weeklikse nuusbrief is nadelige gevolge soos ongelukke en die uitbreek van siektes wat deur die gebrek aan instandhouding veroorsaak word, al meer sigbaar. Ramaphosa sê sy regering sal voortgaan om beleggings in infrastruktuur te prioritiseer. Hy voer aan dat inwoners, ondernemings en die ekonomie daarby sal baat as maatskaplike infrastruktuur beter onderhou word. Hy meen die instandhouding van openbare infrastruktuur is plaaslike regering se verantwoordelikheid en dat die regering bekommerd is dat munisipaliteite nie hulle begroting bestee op instandhouding nie. Hy sê die regering het reeds verlede maand besluit dat munisipaliteite meer verantwoordbaar gehou moet word. Beerdkrag is om 2:00 vanmiddag na fase 5 verhoog. Lydens 'n verklaring van Eskom was hulle genoodsaak om die beerdkragfase te verhoog na verskeie opwekkingseenhede nie betyds terug op die kragnetwerk gevoeg kon word nie. Verder het daar ook 5 opwekkingseenhede deur die loop van die dag onklaar geraak. Fase 5 beerdkrag sal nou tot môreoggend om 5:00 toegepas word en daarna sal fase 4 beerdkrag tot verdere kennisgewing geld. En Twitter het vroeër vandag amptelik die sosiale media platform se handelsmerk van die kenmerkende blou voeltjie na 'n X verander. Die naam is ook verander. Volgens die eienaar en uitvoerende hoof van Twitter, Elon Musk, is die handelsmerkverandering nog deel van 'n groter handelsmerktransformasie wat die platform ondergaan. Twitter sal na verwagting tydens die transformasietydperk ook sy dienste uitbrei en onder meer dienstebetalings en ander bankdienste insluit. Verder beplan Musk om die platform se URL na die webtuiste so spoedig moontlik na x.com te verander. Dis die nuus van die dag. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Dankie Marie Oosthuizen wat die bulletin vir ons saamstel en Bianca Swan wat dit vir ons tegnies versorg het. Maak seker dat jy môre aand weer inskakel vir die belangrikste nuus saam met Pretoria FM. Hoop, glo en leef in Afrikaans.